kom asseblief. Terwyl hulle nader staan, onthou die gemeente braai 12 uur. As dit reën, is dit in die saal, die braaiers is onder afdak. So, dis altyd lekker. En as jy niks het, jy kom nog steeds. Almal het te veel kos daar in elk geval. Maar dis die gedagte is juist dat ons as gemeente mekaar beter leer ken en sommer nuwe vriendskappe bou en dit saam geniet. Maar Sant Karen, baie welkom vanoggend hier vir julle twee. Ek het met hulle pad gestap en 'n bietjie die gesprek gehad, die vrae wat ons vir hulle gaan vra, met hulle bespreek aan my huis. En Sant Karen, ek wil net eers vir julle twee help om belydenis van geloof af te lê. Antwoord nou opreg op die volgende vraag. Glo julle twee in die leer van die Ou en die Nuwe Testament, in die belydenisskrifte van die kerk, wat in die gemeente hier geleer word, dat dit die ware en die volkome leer van verlossing is? Beloof julle om as lidmate van die gemeente van Christus deur sy genade in hierdie belydenis tot aan die einde van julle lewe te volhard en alle leringe te verwerp wat hiermee hiervan afwyk? Sekerlik die belangrikste vraag in ou se hele lewe vir die ewigheid is, bely julle dat Jesus Christus julle persoonlike verlosser is en dat julle hom liefhet? Beloof jy om hom te dien, om sy naam getrou te bely voor die mense en om aktief aan die werksaamhede van die kerk deel te neem? En ten vierde aanvaar jy dat jou medegelowiges die verantwoordelikheid het om jou op die regte pad te help, om daarop te bly? Soos het gesels, is Jesus jou verlosser, is die Bybel die padkaart vir jou lewe? Gaan jy die Here dien binne sy gemeente met jou gawes en mag die kerk jou optel as jy sou val langs die lewenspad? Maar Sant, wat is jou antwoord daarop vanoggend? En Karen, joune? Asof my nou groot voorreg om te verklaar dat julle twee nou belydende lidmate van die kerk is. En dan vir die doop het ons ook die gesprek gehad. Die vraag van die doop, eerste bely julle dat hoewel ons en ons kinders as sondaars in die wêreld gekom het, ons nogtans in Christus aan God behoort en as lidmate van sy kerk gedoop word. Die tweede, aanvaar julle die Bybel as die ware en die volkome leer van verlossing, en dit het julle nou klaar eintlik beloof. En ten derde, die belangrike een ook vanoggend, gaan julle vir Christian groot maak in die liefde van die Here. Gaan julle vir hom 'n voorbeeld stel en gaan julle die kerk toelaat om ook 'n aandeel te hê, 'n vernoot te wees in sy pad saam met die Here. Wat is julle antwoord vanoggend? Dan vra ek dat julle gerus bietjie nader staan en dat ons vir Christian aan die Here kom toewy hierso. Dit was hom doop in die naam Christian Hamsbam. Ek doop jou vanoggend in die naam van God, jou Vader. Ek doop in die naam van Jesus Christus, jou verlosser. En ek doop jou in die naam van die Heilige Gees, jou trooster en jou leidsman. En mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees altyd by jou wees. Amen. Ek gaan graag vir hulle 'n gebed doen en dan gaan ons opstaan as gemeente en vir hulle laat die Here seën op hul dal val. Kom ons gee net eers die geskenkies. Die simboliek van die kersie, Sant, is maar om elke jaar op die 16de Maart dit aan te steek. Hy gaan die eerste jaar of 2 niks verstaan daarvan nie. Maar elke jaar vir hom te herinner, hy is gedoop. Die Here het gesê, ek is altyd daar vir jou. Ons gee ook graag vir hom 'n Bybel, is 'n kinderbybel met van die Bybelstorieetjies wat later sy lewe gaan rig en ook vir julle twee elkeen 'n sertifikaat. En dan, ons het ook onthou om vir Lomey haar beertjie te gee na 2 weke terug. Ons gee graag vir Christian 'n Bybeltjie. Dankie vir die dames van die gemeente wat hulle maak. So 'n pragtige beertjie wat sê Jesus het my lief. En sommer so van kleins af 'n stukkie
tasbare liefde van die Here wat hy van die gemeente se kant af ontvang. Dit is lekker om dit ook vir hom te kan gee. Maar kom ons bid vir julle dat die Here julle gaan seën en gaan lei op sy pad. Hemelse Vader, baie dankie vir Marsant en vir Karen, dankie vir hulle belydenis vanoggend dat Jesus die Here is. En dankie ook dat U uit hulle liefde 'n pragtige seentjie laat kom het. En ons bid vir klein Christian dat hy van kleins af groot word met die wete, U is liefde. En U het ons na U beeld gemaak. Mag Christian elke dag groot word met die wete dat hy vir U baie spesiaal is. En so bid ons dat U hom sal seën en beskerm al sy dae. En hom sal lei om 'n man te word na U hart. 'n Man wat diep spore in die lewe trap. So dankie dat ek vir Marsant en vir Karen kan bid vir hulle verantwoordelikheid as ouers, dat hulle elke dag U liefde sal beleef, en dat U hulle sal lei op die mooiste paaie in die lewe. Seën vir hulle as gesin. Dankie dat ek dit vir hulle in Jesus se naam mag bid. Amen. Kom ons staan, kom ons bid, sing vir hulle, laat die Here U seën op hul dal. Aan daar so, dis die lig van Jesus wat ook na julle huis toe versprei. Karen, baie seën vir julle. Christian, mag die Here jou seën. En Marsant ook vir jou baie geluk, baie seën hoor. Baie dankie julle. Dankie, dis 'n voorreg om met mense 'n pad te kan stap. Is lekker as daar sulke groot dinge in die erediens gebeur. En mag dit vir julle as families ook 'n wonderlike dag wees vandag. Ek hoop julle gaan heerlik fees vier hierna. Die teksgedeelte vir oggend is 'n moeilike ene. En ek krap nou nog kop oor hoe my kindermomente doen. Ons gaan, dit sluit aan by die omgegee boekie wat kom se week. Hoe die Here Joshua as leier gevorm het. So uit die omgegee boekie, ons teksgedeelte gaan Numeri 14 wees. Die eerste 12 verse sal hier agter verskyn. Terwyl ek omdraai, ek het op my dokument ook geskryf, Tannie Ella van Oudtshoorn, se seun Christo het 'n beroerte gehad. En ons vra ook asseblief dat hy sal onthou om vir hom te bid. Ons het nog nie die uitslae van hoe dit gaan na die beroerte nie, maar asseblief bid vir Christo. Numeri 14 se woorde sal verskyn hier agter. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat U die groot God is wat sterrestelsels maak. U wat nuwe sterre laat gebore word, ou sterre laat uitsterf. U wat planete in wentelbane plaas. En dan is dit vir ons asemrowend om te kan dink, U is die God wat vir klein Christian geskaap het. En vir 'n klein seentjie vanoggend kom sê, maar ek is jou God. Ek wil met jou 'n pad stap. En daarom dankie Here dat U dit ook oor ons elkeen se lewe uitgeroep het op 'n dag. Dat U ons liefhet. Dat U ons raak sien, dat U weet wat in ons gedagtes aangaan. En dat U so graag vir ons lewe in oorvloed wil gee. Soms mis ons dit, Here. Partykeer maak ons self die verkeerde keuses. Partykeer kies ons die verkeerde afdraaipaaie in ons lewe. Dankie vir volgens se teksgedeelte. En wil ons regtig vra, praat met elkeen. Help ons om te hoor van die pad wat ons saam met U moet stap. En Here, dankie dat ons dit kan vra in Jesus se kosbare naam. Amen. Numeri 14, mens moet eintlik die hele Bybel lees, die hele hoofstuk 14 lees, maar hy's 44 verse lank, is bietjie lank om te lees.
Ek sal so tussenin ook vertel, ek gaan vir die kinders vertel, in kindertaal hopelik, wat hier staan en wat ons daaruit moet leer. En dan gaan julle ook die res van my preek verstaan. Ons het 'n paar weke terug uit Numeri 13 gelees. Ons het daar gesien, die volk van die Here is op die rand van die beloofde land. Die Here het gesê, Moses moet 12 verkenners instuur om te gaan kyk, hoe moet hulle die land vat? Die belofte was al reeds gewees, die land is julle sin, ek wil dit vir julle gee. Gaan kyk nou net, hoe wil julle dit vat? En dan lees ons in Numeri 13, 10 ouens kom en hulle broeke bewe, hulle is bang, hulle sê, dit is wel 'n vrugbare land, maar die ouens wat daar bly is reuse. Hulle gaan ons seermaak, ons is so sprinkane in hulle oë, en sommer in ons eie oë ook. En dan begin vandag se teksgedeelte daar waar die volk nou in opstand kom. Hoofstuk 14 vers 1. Daardie nag het die hele volksvergadering aanhoudend gekla. Al die Israeliete was in verset teen Moses en Aaron, en die hele vergadering, nou die hele volk, het vir hulle gesê, as ons maar in Egipte of in hierdie woestyn gesterf het, waarom het die Here ons na hierdie land toe gebring? Net om doodgemaak te word. Ons vrouens en ons kinders sal krygsgevangenes word. Is dit nie vir ons beter om na Egipte toe terug te gaan nie? Hulle het toe vir mekaar gesê, kom ons kies 'n leier en gaan terug Egipte toe. Moses en Aaron het voor die hele vergadering van die Israeliete wat daar saam was, op hulle knieë geval. Ook Josua seun van Nun en Caleb seun van Jefune, manne wat saam die land verken het hulle klere geskeur en vir die hele vergadering Israeliete gesê, die land wat ons gaan verken het is 'n buitengewoon goeie land. As die Here ons goedgesind is, sal hy ons na hierdie land toe bring en dit aan ons gee. 'n Land wat oorloop van melk en honing. Julle moet nie net teen die Here in opstand kom nie. Moet ook nie vir die mense van die land bang wees nie, want ons sal hulle maklik kan verslaan. Hulle gode sal hulle nie kan beskerm nie. Die Here is by ons. Moenie vir hulle bang wees nie. Maar die hele vergadering het gedreig om Josua en Caleb met klippe dood te gooi. Toe het die magtige teenwoordigheid van die Here by die tent van ontmoeting vir al die Israeliete sigbaar geword. Die Here het vir Moses gesê, hoe lank sal hierdie volk my almag bly onderskat? Hoe lank sal hulle weier om op my te vertrou, ten spyte van al die wonders wat ek onder hulle gedoen het? Ek gaan hulle tref met die pes en hulle uitroei, en dan sal ek jou 'n volk maak, groter en sterker as hulle. Nou vir die kinders, hierdie is 'n verhaal wat mens amper 'n goeie fliek van kan maak. 'n Klein volkie het ontsnap uit Egipte uit. Hulle was vir 400 jaar slawe gewees. En toe hulle in Egipte was, het hulle gehuil en gesê, hierdie mense is lelik met ons. En toe die Here vir Moses gekies om hulle te lei. En nou is dit eintlik voorstel om net 8 dae se stap te wees van Egipte tot in Israel. En dis as jy redelik rustig stap ook nog. En nou het hulle so deur die woestyn getrek met al die ou mense en al die kamele en al die goeders wat hulle bymekaar gemaak het in daai tydjie toe hulle so uit die land uit is. En hulle het gaan kyk, onthou die Here het gesê, hierdie land gee ek vir julle. Gaan vat hom, dis julle sin. En al wat hulle moes doen is om die Here te vertrou en te gehoorsaam om te doen wat die Here vra. Nou is dit die dag wat die verkenners teruggekom het en skielik is almal baie bang. Nou is 'n eerste belangrike lesie vandag. As die Here vir jou op 'n pad stuur, gaan hy vir jou end uithelp daarmee. As die Here gesê het hy gaan iets doen, dan gaan hy dit vir jou doen. En toe het hierdie ouens teen die Here in opstand gekom. Hulle het begin rebelleer. Hulle het gesê, maar ons gaan seer kry hier. Kom ons gaan eerder Egipte toe terug. Daar waar die Here soveel moeite gedoen het om hulle te gaan uithaal uit slawerny uit. Sê hulle, dis veiliger om terug te gaan na ons ou lewe toe. Daar het ons ten minste geweet wat kom. Toe
toe sien ons die Here, die eerste die leiers baie hard gepraat, en sê maar, die Here wil ons help, vertrou die Here. Maar ons sien hulle wil die leiers met klippe doodgooi. Eerste groot fout wat jy in jou lewe maak, as die Here vir jou iets gesê het om dit nie te doen nie. Toe hulle die klippe optel om die leiers dood te gooi, toe daag die Here op, dis die stukkie wat ons nou net begin lees het. Skielik was die Here by daai tent van ontmoeting waar hy elke dag met Moses gepraat het, en die hele volk het iets gesien van die Here. Dalk sê hy wat soos 'n lig of iets daar uitstraal. En die Here sê vir Moses, ek gaan nie die hele volk uitwis. Dit is baie interessant, die stukkie wat ons nie gelees het nie. Moses val op sy knieë voor die Here neer. Moses bid vir die mense. En hy sê, Here, asseblief, as jy hulle nou doodmaak, gaan die mense van Egipte lag. En sê, kyk, hierdie God lei sy mense uit, net om hulle in die woestyn te laat doodgaan. Hy sê, Here, U is die groot God, die genadige God. U is baie geduldig. Wil U nie asseblief hierdie mense vergewe nie? En dan sê die Here, ek sal hulle nie uitwis nie, maar al die ongelowiges onder hulle gaan in die woestyn doodgaan. En hy stuur hulle om terug te gaan woestyn toe vir 40 jaar lank. Nou 40 jaar is baie lank, is amper so oud soos ek. So 40 jaar in 'n woestyn is baie rof. Maar weet julle, toe luister die volk weer nie. Die Here sê, kom tot daar by die T-aansluiting, dan draai julle regs woestyn toe. En die volk besluit, nee, ons gaan links draai, ons gaan nou in die beloofde land in. Hulle wil toe gaan waar die Here hulle nie wil hê nie. En toe stuur die Here die reëse, daardie mense van die beloofde land, om hulle aan te val, en baie mense is dood. Dis die tweede groot fout wat ou maak, om te wil gaan waar die Here jou nie wil hê nie. Om aan te dring dat jy ding sal doen, al sê die Here vir jou nee. En so in die proses het baie mense gesterf. Hulle het vir 40 jaar in die woestyn moes rondloop. Maar een ding wat jy in die Bybel altyd kan raak lees, as daar oordeel is daar altyd genade ook. Die Here het die kinders laat oorleef, hulle is die volgende geslag, wat op die Here vertrou het. Daai vertroue is in die woestyn gevorm. Die Here het hulle dag vir dag gelei, die dag met 'n wolkkolom en die aand met 'n vuurkolom. En so die Here vir 40 jaar gelei. 2 manne het dit gemaak van die ou geslag. Joshua was die leier wat in 40 jaar in die woestyn nog verder opgebou is, sodat hy die man na God se hart was, wat Israel kon invat. En Caleb, as jy daai storie gaan lees in Joshua se boek, dan sien jy, hy was 'n groot generaal, wat baie oorloë gewen het vir sy volk. Wat leer dit vir ons vanoggend? In die eerste plek, leef altyd naby aan die Here. Soek die Here se wil vir jou lewe. Stap die Here se pad, en hy sal vir jou sorg, al lyk dit hoe moeilik. Oppas vir daai ding van om nie te gaan waar die Here wil hê jy moet wees nie. Maar oppas ook om te gaan waar die Here jou nie wil hê nie. En as die Here jou kies om 'n leier te wees lief vir jou mense, bid vir hulle. Die Here het oordeel in genade omgesit, omdat iemand gebid het. Jou gebed is altyd belangrik. Jou gebed kan die Here se besluit verander. Die Here besluit maklik na genade se kant toe. Hy kan van opinie verander. En hierdie keer sien mense dit weer met genade. Ek het nou nie vir Christo gesê, ek het 'n liedjie vir hulle, maar ons sal dit nou los vir oggend. Ek wil net graag vir ons kinders bid, dat hulle elke dag met die Here se leiding sal lewe. Hemelse Vader, baie dankie vir ons jong mense en ons kinders in ons gemeente. Jong manne en dames na u hart. Here, u het hulle baie lief, u lei hulle op die lewenspad. En so bid ek dat hulle van kleins af u stem sal ken, en dat u hulle sal lei op die lewenspad. Vat hulle daar waar u hulle graag wil hê, waar hulle mans en vrouens kan wees wat 'n impak maak in die wêreld. Bewaar hulle van die verkeerde paaie, Here, en leer hulle om biddende leiers te word, wat ook omgee vir die mense rondom hulle. Mag elkeen van ons kinders u pad met blydskap stap. Amen.
Dan sê hy, dankie, die kategese kan uitgaan. Nou vir die groter mense, ek het die prentjie van die bankie gekies, want ergens in jou lewe kom jy op 'n plek waar jy eers bietjie moet aftrek, waar jy eers moet sit en dink, waarheen is ek op pad? Is ek besig om te volg waar die Here my lei? Of is ek dalk besig om hardnekkig te volhard op die verkeerde pad? So daai bankie was my net so 'n mooi prentjie om te sê, soms moet jy 'n bietjie op die lewenspad aftrek en mooi dink, waar is jy op pad heen? So, die tema vanoggend is ongehoorsaamheid en ongeloof kos jou baie meer as wat jy dink. Kyk, die Here het sy tyd, die Here het sy pad, en daai meisiekind sit daar, sy is moedeloos, want hierdie wekkertjie van haar se tyd loop, en sy voel sy is nog nie waar sy wil wees nie. Ongeduld, ongehoorsaamheid, ongeloof, die goed, kos jou baie meer as wat jy dink. En dan die eerste groot gedagte, dis rebellie, om buite God se wil te beweeg. Net om die groter prentjie weer te onthou, ons ouer mense ken die Bybel beter as ons kinders. Die Here het 'n verbond met Abraham gesluit, toe hom geroep het, gesê het, ek wil jou God wees en die God van jou nageslag. Ek wil vir jou jou eie land gee waar julle my sal aanbid, en waarvandaan julle 'n seën vir al die nasies sal wees. Dit staan in Genesis 12 vers 3. Ek wil jou land gee, ek wil jou 'n nageslag gee, en julle sal tot seën wees van al die nasies. Dan ken ons hy verhaal 4 geslagte verder, Josef, wat daar in Egipte, Daniël het so rukkie terug daaroor gepreek, hoe Josef in Egipte beland het. Sy broers het hom verkoop as slaaf. En die Here het die slegte tye in Josef se lewe gebruik om hom onderkoning van Egipte te maak. En toe groot hongersnood die wêreld tref, was Egipte in 'n posisie om vir die wêreld kos te gee. En toe laat kom Josef, sy pa en sy broers, en hulle is daar tot vir daai 7 jaar wat die droogte daar was. En die plan was dat hulle daarna weer sou teruggaan na die beloofde land toe. Maar toe raak dit lekker op die plek waar hulle nie veronderstel was om te wees nie. En bly hulle vir nog 450 jaar as 'n volk in Egipte agter. En die konings later nie meer geweet van die ooreenkoms met Josef nie. Die mense van Israel het slawe geword, hulle is uitmekaar uitgeslaan, moeilike tye gehad. En toe kies die Here vir Moses en hy rig hom op as leier om te sê, vat my volk terug na my land toe. Ons het daai storie gehoor 'n paar weke terug van Numeri 13, van die ouens wat ingaan om die verkenners wat gaan kyk, hoe lyk die land. En dan sê hy, Jesus, hierdie is reëse, hulle gaan ons doodmaak. En hulle het bang geword, en daai vrees was aansteeklik. Soveel so dat ons lees van 'n oproer wat deernag gebeur het. Baie van ons manne was in diensplig, en sulke tye ons was in situasies van oproer. Ek was self al in 'n riot bakkie wat met 'n petrolbom gegooi is, nie baie lekker ervarings nie. 'n Oproerige skare is 'n verskriklike ding. En die hele volk was in oproer gewees teen Moses en die leierskap. Ons sien dat Moses en sy broer Aaron as leiers van die volk val op hulle knieë voor die volk en pleit by hulle, luister tog na die Here. Julle is besig met rebellie teen die Here. Joshua en Caleb skeer hulle klere, dis 'n teken van hartseer. En hulle vertel, maar ons kom nou net uit die beloofde land uit. Dis 'n wonderlike land, daar's genoeg blyplek vir almal, daar's kos, daar's alles wat ons nodig het in oorvloed. En dan lees mense in vers 10, hulle wil die manne begin stenig. Hulle wil die leiers met klippe doodgooi. Jy kan dink, wat 'n angswekkende situasie moes dit wees. Ons leer 'n paar dinge uit hierdie eerste stukkie. Die eerste ding is, die massa is nie altyd reg nie. Ons dink baie keer die meerderheidsstemme is mos gewoonlik as ons 'n verkiesing het, dan is die meerderheid altyd reg.
Maar die Bybel sê die meerderheid kan soms verkeerd ook wees in die manier wat hulle optree, wanneer hulle vreesagtig raak. Vrees is aansteeklik. En massa-hysterie kan baie skade inhou. Vrees, wanneer almal saam bang word. En ons moet daarvoor waak in ons land ook, dat ons nie deur massa-hysterie en vrees beetgepak word, wanneer die ou wêreld soms deur mekaar is nie. En die volgende een is dat 'n leier wat die Here se harte ken en die Here se pad wil stap, se pad nie altyd maklik is nie. Soms moet jy ongewilde dinge sê en doen, om die mense se aandag te fokus op waarmee God besig is in hierdie wêreld waarin ons nou leef. En die vraag vir jou is, vertrou jy die Here se plan vir jou lewe so, dat jy bereid is om op te staan daarvoor, selfs wanneer dit ongewild is? Is jy bereid om die Here se pad uit te stap, selfs wanneer dit moeilik is, selfs wanneer die uitdagings groot is? Kies jy vir Jesus in dit wat jy doen? Dan die tweede hoofgedagte is die ongehoorsaamheid aan die Here kos ons baie duur. Die volk was besig om te kere te gaan, wou klippe optel om die leiers te stenig, en toe daag die Here op. Ek kon nou nie 'n prentjie kry van die magtige verskyning van die Here in die tent van ontmoeting nie. Hierdie was 'n latere verskyning by die tempel. Ek dink in die tyd toe Salomo die tempel ingewy het. Maar iets van die Here wat opdaag in die tent van ontmoeting. En ons lees dat die Here kwaad is vir sy volk. Hy is van plan om hulle almal uit te wis en dan vir 'n nuwe volk met Moses te begin. Wat die Here sê het, ek is klaar met julle, as julle so aanhou. 'n Bietjie later staan ook, na ek julle al 10 keer in die woestyn vergewe het. En julle hou nog steeds aan, wil ek julle uitwis. En dan sien ons hoekom Moses die leier is, in wat die Here gekies het vir die tye. Moses wat kalm bly en hy tree in vir sy volk. En hy bid daarso, hy bid dat die Here sy trou en sy belofte sal onthou. Hy herinner die Here daaraan dat die Here hulle tot hier gelei het, deur die wolk en die vuurkolom. Dat die Here getrou was aan sy karakter, tot op hierdie punt. En hy sê, dink aan wat gaan die Egiptenare sê, as u hierdie volk in die woestyn uitwis, en nadat hulle met so gejuig eintlik weg is daar uit Egipte uit. Hy herinner die Here aan sy karakter, dat hy lankmoedig en vol liefde is. Die God wat ongeregtigheid en oortreding vergewe. Maar hy erken ook dat God heilig is, en dat daar nie plek vir sonde by hom is nie. En daarom vra hy in vers 19, vergewe dan die sonde van hierdie volk in die groot liefde, soos jy hulle van Egipte af tot hier vergewe het. En as jy so deur daardie hele Exodus verhaal lees, dan sien jy hoeveel keer was die volk eintlik op hierdie punt van oproer, opstandigheid, wil terugdraai na hulle ou lewe toe. Dit is nie maar baie keer in ons lewe ook so nie, ons lewe ergens vir Jesus gegee, en dan raak dit bietjie moeilik, as jy ons maar God van liefde gaan nie dit toelaat, en dan wil ons sommer weer terugkeer na ons ou lewe toe, weer daai party animal word van die ou dae. Die Here besluit om genade te betoon. Maar het besluit dat hierdie geslag nie geskik is om die beloofde land te sien nie. Hulle word teruggestuur om vir 40 jaar in die woestyn te gaan ronddwaal, totdat al die ongelowiges in die woestyn omgekom het. Ook in hierdie gedeelte leer ons 'n paar lesse. Die Here wil ons so graag seën in ons lewens. En hy lei ons op die lewenspad, en die een ding wat ek verlede jaar gepreek het op 'n stam 2 Petrus 1 vers 3, dat hy in sy genade alles gee wat ons nodig het om te lewe en om hom te dien. Die Here stel ons in staat om voluit vir hom te leef, ongeag hoe moeilik die pad deur die woestyn kan wees. En dan lees ons in die tweede plek dat ons rebellie, ons ongehoorsaamheid kos ons baie duur. Ons mis soms die mooiste seëninge van die Here in ons lewe, omdat ons hom nie vertrou nie, omdat ons hom nie volg nie, omdat ons langs die pad van die Here vergeet. En dan ook baie van ons is in leiersposisies. 'n Leier kan selfs net 'n ma of 'n pa in 'n huisgesin wees. Maar 'n goeie leier bid vir sy of haar mense.
En ons herinner die Here voortdurend aan sy karakter, dat hy die God is wat lankmoedig en vol liefde is. Dat hy ook die God is wat genadig oor ons is, ten spyte van die foute wat ons langs die pad mag maak. En die mooiste voorbeeld van so biddende leier is ons Here Jesus, wat God se liefde vir ons kom wys het. Ons is in die 3de week van die lydingstyd. En ons herinner daaraan dat Jesus na die wêreld toe gekom het om God se liefde vir ons te gee. Hy vir ons kom wys het hoe lyk ware liefde. En dat die mensdom hom aan 'n kruis vasgespijker het. En dat Jesus nog steeds aan 'n kruis gebid het, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Dan die derde een is die omdraaiproses. As jy agterkom jy is op die verkeerde pad, draai terug na die Here toe. Die Here het vir Moses 'n opdrag gegee. Hy het gesê, nou vat jy die volk en jy draai regs by die T-aansluiting. Jy gaan terug woestyn toe op die Rietsee pad. Daar waar jy vandaan kom. Dis dan in vers 25. Interessante ding wat ek nooit voorheen raak gelees het nie. Eers het daar 'n plaag ook uitgebreek en die 10 ongelowige verkenners het daar gesterf. Hulle het nie eers die woestyntydperk deurgemaak nie. Die Here se straf op hulle was ook onmiddellik gewees. En toe daai plaag die mense tref, toe was die volk in trane. Toe sê hulle, maar nou wil ons die Here se pad stap. En hulle kies toe om by die T-aansluiting links te gaan. Hulle wil nou beloofde land toe gaan. En Moses het hulle weer gewaarsku. Maar die volk het aangehou, ons gaan nou beloofde land toe. Waar die Here sê, julle mag nie meer soontoe gaan nie. En dan is die verskriklike ding wat gebeur, hulle trek soontoe. En dan kom daai reuse, wat hulle voor bang was, en kom verower hulle. Natuurlik nie almal doodgemaak nie, want daar was nog steeds 'n klomp wat in die woestyn rondtrek, vir 40 jaar. Maar 'n klomp van daai wat so met 'n gejuig probeer, die Here se hand forceer het omgekom juis aan die hand van dit wat hulle gevrees het. Die Amalekiete en die Kanaaniete het hulle aangeval, hulle uitmekaar het gejaag. Ook hier leer ons 'n paar lesse. Daar's 'n pad wat reg lyk, maar na die dood lei is. Een van die Spreuke sê ook so. As die Here jou nie lei op die pad nie, dan is jy op die verkeerde pad. Is daar die pad wat jy nou stap in jou lewe, as die Here jou nie daar wanneer jy doelbewus gekies het om onder sy wil uit te trek nie. As jy aanhou met sonde in jou lewe, moenie sê die Here straf my en sommer net die Here blameer vir die slegte goed wat gebeur nie. Die Here wil jou baie graag op sy pad hê en hy het sy maniere om dit te doen. Moses en die oorblyfsel van die volk het teruggetrek op die Rietseepad, die woestyn in. En dit is 'n mooi verhaal waar die Here vir 40 jaar regtig vir hulle gesorg het. Waar die Here die water voorsien het wat hulle nodig gehad het, die kos wat hulle nodig gehad het om te kon volhard. Uiteindelik het die ongelowige geslag in die woestyn gesterf. Maar hoeveel trane kon gespaar gewees, hoeveel verspeelde jare was daar nie, deur hulle eie ongeloof en deur hulle eie koppe te bly volg nie. Maar in al die omstandighede was die Here genadig en het hy die wat aan hom getrou was, die lewe laat behou. Joshua is in hierdie tyd gereed gemaak om Moses op te volg en word in die woestyn gevorm tot 'n leier wat waarlik die pad van die Here sou stap met sy volk. Caleb, soos ek gesê het 'n magtige generaal geword wat groot dele van die grondgebied afgevat het. Ek meen hy moes al 80 plus gewees het toe hulle daar intrek in die beloofde land en hy sê vir Joshua, gee vir my die moeilikste uitdagings. Ek sal hulle vat. Hierdie jongetjies weet nie wat hulle doen nie. Gee dit vir die ou toppie wat weet. En toe Caleb was die generaal wat van die moeilikste werk gedoen het.
Soms laat die Here woestyntye in sy kinders se lewe toe. Die lewe voel soms onregverdig en maak nie altyd sin nie. En tog is die Here besig om ons altyd op te bou en voor te berei om ons roeping uit te lewe. Vertrou op die Here in moeilike tye. Want vir gelowige mense is die woestyn nie die einde van die pad nie. Die Here lei sy kinders altyd deur die woestyne van die lewe heen tot by die beloofde land. Die belofte is vertrou op die Here, volg sy leiding en jy sal aan die ander kant uitkom. Daai laaste skyfie wys maar net in hierdie tyd, dis vir die omgegroep om te gesels hierdie week. In hierdie tyd, deur al die dinge wat gebeur het, was die Here besig om Joshua as 'n leier te vorm, sodat die hele intog in die beloofde land in daai eerste fase van die volksgeskiedenis daarna op 'n baie goeie fundament was. Die Here kan jou slegste tye verander in karaktervormende oomblikke wat die Here jou voorberei vir 'n roeping wat jy dalk nog nie sien kom nie. Vertrou op hom, volg sy leiding, jy sal aan 'n kant uitkom. Amen. Hemelse Vader, baie dankie dat U ook die Ou Testament vir ons gegee het. Daar's waarskuwings in die Ou Testament van die prys van ontrou, van sonde is groot. En U roep ons om U te volg, om vasberade in die voetspore te volg waar U ons lei. En ons sien dit in vandag se teksgedeelte hoe belangrik dit is om elke nou en dan bietjie ons koers te bepaal in die lewe en te kyk waar trek ons. Is ons regtig nog besig om U van harte te dien, om gehoorsaam te doen dit wat Jesus vir ons gegee het, ons naaste te gaan lief hê soos U ons liefhet. Is ons regtig getuies in hierdie wêreld? Is ons besig om 'n verskil te maak soos wat U ons aangestel het om te doen? En daarom bid ons, Here, lei ons. Neem ons in die hand, vorm ons, maak ons soos U ons graag wil hê. Help ons om 'n verskil uit te leef in hierdie wêreld. Here, daar's van ons mense in ons gemeente wat siek is op die oomblik en ons wil graag vir hulle aan U opdra en bid vir die genesing wat nodig is. En vir die wat beter is, sê ons al klaar so dankie vir dit wat in hulle lewe gebeur het, vir genesing wat hulle te beurt geval het, omdat hulle ook op U bly vertrou het. Vir hulle wat treur in hierdie dae, bid ons U vertroosting en bid ons vir U goedheid en genade. Ons sê baie dankie dat U vir Dani Jacobs na ons toe beroep het en ons bid ook vir hom in hierdie laaste dae wat hy moet begin voorberei vir 'n trek om hier aan te kom. Ons bid dat hy ook 'n wonderlike hoofstuk in Nylstroom Oos sal hê. Dankie dat ons as gemeente aan U behoort. Help ons om 'n gehoorsame gemeente te wees, 'n toegewyde gemeente, 'n gemeente wat U dien en U volg, onverskrokke U pad te stap in hierdie wêreld. Seën ons sodat ons 'n seën vir die wêreld kan wees, soos U dit beplan het. Amen.